Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Nou ons is presies 'n week weg van Goeie Vrydag. Volgende week hierdie tyd herdenk ons die dood, die kruisiging van Jesus. Wat hy nie verdien het nie, wat ons verdien het, het ons gister gesien. Die woorde van die man aan die kruis aan Jesus se kant. Se een kant. Die ander man het aangeval, beledig, geskel, gevloek, kwaad geword. Die ander man het gesê ek verdien het. Kom ons kyk daarna. Lukas 23 vers 42. Hy sê, hy het verder gesê, Jesus, onthou my asseblief wanneer u in u koninkryk kom. En wat vir my merkwaardig is, hierdie is twee kriminele. En hulle was in die tronk en hulle het alles geweet van Jesus. Die een ou het Jesus geskel en gesê, u koninkryk, u Messias, u redder, red my. Nou, hy het geweet Jesus kan red. Ek bedoel, hulle is kriminele, hulle is skelms, maar hulle het geweet wat gaan aan in Jerusalem. Hierdie ou, die tweede ou, het gesê, ek verdien om hier te wees, ek is 'n sondaar. U verdien het nie, u is regverdig, u het net goeie goed gedoen. En dan sê hy die woorde, dink aan my in die koninkryk. So hulle het presies geweet wat aangaan. Kom ek sê vir jou vandag, baie mense weet presies wat aangaan, maar hulle kies 'n kant. Watter kant kies jy? Nee, ons het groot geword in kerk. Kom Afrikaners, ons het konservatief groot geword, ken kerk, ken Bybel, ken die stories. Ons weet eintlik alles wat aangaan. Maar watter kant kies jy? Hierdie ou het gekies om sy sonde te bely en gesê ek verdien dit. En dan hierdie woorde het my hart diep geraak. Net waar hy sê, dink aan my. Die ou vertaling sê, dink aan my. Die een wat ek gelees het sê, onthou my. Maar mens, kan ek vir jou woorde gee wat jou elke dag kan dra? Dis net hierdie woorde, Here, vandag, dink aan my. En is nie, kom ek help jou, dis nie selfsugtig. Here, dink bietjie aan my ook nie. Ja, Here, wanneer dink jy aan my? Nee. Here, dink aan my en my swakheid. Here, dink aan my, vandag gaan ek hierdie dag pak met energie en lewe en krag. Maar weet jy wat? My beste dag is nog 'n swak dag. Ek weet nie van jou nie. My beste dag is 'n terrible dag. My kinders, my beste dag met my vrou, my beste dag met my werk, my kerk, my preke, my beste effort is nog nie genoeg nie. Here, dink aan my. Want sonder U kan ek niks doen nie. Here, sonder U is my beste pogings power. Maar Here, met U slaan U reguit hou met 'n kromstok. Met U is my powerste pogings deur genade nog oukei en U gebruik het. So Here, dink aan my. Kan ek dit vandag vir jou bid? Net, Here, dink aan my. Nie in arrogansie nie, in gebrokenheid. Here, dink aan my. Kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, wow, ek voel reg deur die land, oral, duisende mense sê nou, Here, dink aan my. En hulle sê dit nie met, ons is powerful en sterk, en Here, dink bietjie aan my en gee my, nee. Duisende mense sê nou, Here, dink aan my en my gebrokenheid, dink aan my en my swakheid, dink aan my en my siekte, dink aan my en my sonde krankheid, my sonde verslawing, my beste pogings is nie genoeg nie. En ek voel dit, U sê, ek is naby aan die wat gebroken is van hart. Here, U buig nou af in die hemel en U is naby aan duisende mense wat nou gebroken na U toe kom en sê, dink aan my. Here, en U vat ons swak pogings vandag en U maak dit 'n great lewe, 'n great dag. Dankie daarvoor, Here, ek seën duisende mense vandag met hierdie woorde. Here, dink aan my en U dink en U is by en U is betrokke en U bring deurbrake en U maak sterk en U tel op. Seën hierdie mense vandag in Jesus naam. Amen. Baie dankie geliefdes. Die Here dink aan jou vandag. Seën, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.